Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons is in die kombuis saam met 'n koskenner, skrywer en persoonlikheid, Willie Strauss. Hallo Herr Strauss. Hoe gaan dit? Nee, is min maar is dit. Welkom terug. Ag, dis lekker om hier te wees. Dis so lekker dat jy my verwelkom. Nee, het jy lekker gebraai? Ek het gehoor via die mense. Ek mag julle naam noem nie, dis 'n kompetisiekanaal. Oh, sorry. Ja. Nee, maar ek bedoel die woordjie. Ja, o ja, nee, ek braai lekker. Nee, Sê julle. ek wag vir die uitnodiging. Ek en Jy gaan lank Farrah wag. Fawcett Ek gaan gaan baie saam lank wag. braai. Ek was nog eers by jou sinkhuis nie. Ja, nee, die vernedering. Die Charlie's Angels sit hier so. Ja, Ek maar meen, kyk, Jennifer hou ons dop. Ons braai, wat doen ons vandag? Is dit 'n braaierige ding? Dit is 'n braaierige ding, maar ek gaan jou op reis vat met 'n lang ei. Ah, nou toe nou. Ja, op reis. So dit is wat ons vandag gaan doen en dit is die lekker ding van hierdie gereg. Mens moet nie suinig wees eerstens met botter Wag 'n nie. bietjie, wag 'n bietjie. Jy het nou net gesê jy gaan my op reis vat. Ja. Dit is my baie, soos die Engels sê, ek is offended. Hoekom? My vrou vat my nie eers op reis nie. Ja, wel. Laat sy kom vir tips. Ekskuus, maar jy was besig met botter. Ja, ek gaan nou net 'n bietjie warm maak. So hierdie is 'n rysgereg, dis gebraaide rys. Ja, Ons gaan die resep weer opsit. Dit daar op die op die op die, daar, op die YouTube. aan die Gaan onderkant. kyk tog die video's, comment en sê hoe oulik is ek en Peer. Daar sy. Los Jennifer se hare uit. Sy's Pragtige mooi. hare, pragtige hare. En ek sal vir haar beklei, so hou op. So, hierdie, jy moet eerstens moet jy koue rys hê. Klaargemaakte koue rys. Klaargemaakte koue rys. Jennifer, ek kyk net so met jou dat dit voel jy's deel ook. Is mos nou maar goed opgebring. Jy weet toe ek in Pretoria gekom het om te studeer onlangs, toe sê ek mooi, waar kom jy vandaan? Ek sê ek is opgebring in die Noord-Kaap. Toe gaan almal so, ooh, jy kan nie so sê nie. Opgebring. Maar dis hoe ons praat in die Boesmanland. Ons is opgebring. Ek sê niks. Ja, Is beter. Dit is beter. So wat jy nodig het hier, ek het dalk hierdie spek, repie spek, 6 van hulle. Het ek dalk 'n klein bietjie oorywerig en grof gesny. Dit was vroeg. Ja. Maar ek het ook maar my persoonlike probleme. Opgechop. Opgechop, so ek gaan hulle eerste insit, want jy moet hom braai. Jy wil hê 6 repies spek. 6 repies spek. Dan hier is 1 ui en 2 knoffeltoentjies of huisies as jy dit sou verkies. Toentjies is 'n mooi woord. So ons gaan eers met Draadjies hierdie selle. begin. Ja wel, ek sal so nie so hoop nie. Christa Steyn was altyd so gestel op die dubbel nie. Nee. Ja, as byvoorbeeld 'n liedjie wat Ja, maar 'n mens is almal wat sing. Afrikaans Ek wil jou is- nooit weer Sien nie. Ek soek ook nie. Ja. O, Ja. die vernedering. Ja. Hierdie ene het 'n lewe van sy eie. So ons braai gou-gou hierdie gereg kan jy as 'n slaai maak. Ooh. Jy kan dit as 'n hoofgereg maak. Ek sal dit byvoorbeeld maak as 'n slaai. Maar dan sal ek as strand wees en ek sal mayonnaise bysit. My nee. Nee, maar ek hou van my. Mayonnaise. Mana. Alles is mos in Frans. So ek sal dit persoonlik sal ek dit doen. Hier is 'n Want ek dink dit gaan baie goed werk. Andersins net so op in die kas, jy weet as 'n mens daai hongerkolletjie het, Ja, dan gaan jy met die yskas uit. gaan haal jy by die yskas en altyd saam met stysel, altyd. It's a given, Coke Zero. Dit kanselleer 'n stysel uit. Jy dink nog jy het 'n vetmaak ding. Dan is jy okay. Kyk, Ja. ek dink jy regtig dit werk. Ek is ook oortuig dit werk, maar Dit werk vir my. My vrou het ander idees. Het jy al Nee, ek kan nie dit sien nie. Nee, moenie. Ek gaan nie moeilikheid wees, maar het jy al, jy sal sien as mense burgers byvoorbeeld eet. Ja. Coke Zero? En dan so 'n burger. Ja. Ja. In my kop sê vir my dit Werk is hoe nie. dit werk. Maar- So ek is besig om hierdie te braai in die botter. Spek, 6 rof opgesnyde spek. Ja, en dan gaan ek sommer nou al, want ons moet 'n TV, ons gaan vinnig gaan. ons is haastig Hierso TV, is 2 knoffeltoentjies. 2 toffeltoentjies en En dan 1 sommer gewone common kombuis ui, Hun ui. maar jy is hun handig. Ek het 2. Ons gebruik nie hierdie. Ja, maar as jy altyd tegelyk gebruik, het jy ooit met daai speelgoed wat jy met so die vorms moes indruk? Het jy met dit Ja, ek het al. Want dan Hoor sal eens, jy het ons kan praat doen. vandag oor teddies en sulke goeders. Het jy nog jou teddy van kindsbeen af? Ek het nooit een gehad. Ja, dit verduidelik baie. Ek het op 'n latere ouderdom het ek vir iemand gesê, koop asseblief vir my 'n teddy. Ag, shit. Ek het op 'n plaas, wat is daar iets Ek wat haal fout nie die is? spekkie. O, Die spekkie is mos geneig om vas te sit in mekaar partykeer. Ja, dis skeiingsangs. Mens moet hulle separeer. Daai is 'n mooi woord. Daar het jy dit nou, separeer. Separeer Jy is kan 'n mooi later woord. kan jy Gaviscontjie drink vir daai. Maar nou ja, goed. Onder andere. Ja. So ek hou ook daarvan dat jy nie, ek gaan nog 'n bietjie bysit, ontspan is alles goeie Botter. cholesterol. Ja, ek hou daarvan om jou ui. O, ek het al 'n grappie gemaak, amper doen ek hom weer. Ja. Maar dit was lank terug. Lank terug, ja. Hoe roep jy 'n ui? Roep. Kom Nee. by. Ui! Wat is so? Hey. Hey, kom, maak kom. Maar kom, maar jy's handig. Ek is dit al Hoekom het ek nog elke keer gestaan Ons het en nog jy 'n nie minuut dat oor, werk dan is nie? ons klaar. O, nee, vernedering. So ek en Kom. jy klets so. Nou goed, dan Okay, braai mens daar gooi ons nou dadelik die mieliepit en erwte. mieliepit en erwte, dis vir kleur en dis vir groente. Nou gaan ons vinnig gaan. Mieliepit en erwte. 5 ml geel sout of dan Aromat, of as jy dit by 'n bakwinkel koop, Aromatei, MSG, dis verskriklik. Bietjie peper. Daar's 'n Verskriklik lekker. peper. Daar's hy. En dan sojasous. Sojasousie. Is dit Sojasaus is dit ooh, ek is altyd bang oor sojasousie. Julle, dit ruik so lekker. Dit ruik heerlik, Jennifer. Jy kan nader Sy staan. sê dit nie oor ons deodorants of ons Nee. ons naas en naskeermiddel nie. Sy Dis nie asof sy vanoggend toe ek hier kom gesê het, jy Oeh, ruik ruik lekker lekker. nie. Maar maak nou 'n stysel. kosietjie, dan is dit nog. Okay, hierso. Hoeveel Moet tyd die goed ons nie oor? warm word eers. Ja. Maar julle gaan dit warm proe. Ons gaan warm proe. Nou maar goed. Nou moet ek die eers bo-op loslaat dat die besigheid warm roer hom. Ons kan so ja, Roer hom. En ek moet sê hierdie, ek het 'n lyf soos 'n spenskokkerot en hierdie help nogal om dit aan te help. Dit is net hoe ek dit is Spenskok. dit is hoe ek so ronderig of ronderig of dun en uitgeteer. en wondig en lus vir die lewe. Want jy weet as jy daai kas weer oopmaak, gaan dit lekker wees. Jennifer, kom meisie. Spenskokkerot. Kom op. Ja, jy sien, hier kom dit nou. Dit is belangrik dat hy 'n bietjie gebraai word. Ja. Is nie aldag wat 'n mens arbeid verniet kry op hierdie show. Nee. Kyk, maar ek en Willie staan net hier en jy kan die werk doen vir ons. Dankie. Ek dink ek gaan nou elke week vra. Nee, dis belangrik. Hy's baie goed Kan die met mense alles 'n bietjie doen. ekstra sojasous by? Ons kan. Ons sal Na smaak. Ons is nie na smaak kyk hoe gooi ons. Dankie, dankie. Nou. Nou is hierdie gereg vir jou oesters. Kan ek daai Ruik bakkie so lekker. plaas 'n bakkie? Goed. Het jy 'n opskeeplepeltjie? Ek het selfs dit onthou. Ek wil net vir die mense van Cullinan sê wat vir my gesê het, kan jy asseblief lepels vir julle onthou? Kyk Ag, hier. kyk nou. Maar jy gepraat van onthou. Is spel onthou met 'n D of 'n T? T. Hoekom sê jy dan onthou? Is dit ook in Noord-Kaap? Is seker maar. Dan is dit. Wel ek gaan nou alles op die Noord-Kaap blameer. Ek weet daar sê Hoeveel tyd het ons? Is Karen ons klaar? Zoid sê ook onthou, dan wil ek sê ek hou so baie van jou liedjie, sê dit net met 'n T. Nou ja, dis ICPO. Baie dankie. Baie dankie. O, jy mors. Ek mors. Jy's haastig. Ek is Kan nie hierdie. wag nie. Ek gaan nou proe. Oh, Herr Strauss, hierdie baie gaan ek dankie. net so maak. Willie Strauss, Teruggooi. koskenner, persoonlikheid par excellence, skrywer, en Meneer Suid-Afrika. en koskas kokkerot. Wat is dit? Spenskokkerot. Spenskokkerot. O, Dis en my mamma is so lyf. gelukkig. Dit is lekker. Dis soos 'n trooskos maar op steroids. O, dis heerlik. My suster sê nou vir my, hoekom as jy op TV kook is sy almal dat is lekker. Ek sê want jy het hom so getoets. Jy weet dis lekker. Ek gaan mos nie vir julle slegte kos bring nie. Oei, baie lekker. Ja. Ons moet gaan. Okay, baie dankie. Dis 'n verskriklike plesier namens Pierre en Jennifer. Wil ek net sê baie dankie en ryk se seën, hoor. Oor en uit.